Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Natal. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 848 mm reën gehad, 19% meer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 3,5 grade. Die hoogste is 22,3 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 16 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres vrugte en kan fisiologiese probleme soos bars of sonbrand vererger. 26,7 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die ergste winddag is Sondag met ongeveer 25,5 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog 3 dae die week raak ook 15 km/h of meer. Kontroleer windsnelheid op die dag self voordat jy spuit, as ook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdamping is die hele week onder 5 mm. Waterbehoefte is matig. Huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag hoog wees. Dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf metelstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.